Welkom by AMT se FFG Ekonomie en Risiko-oorsig. Ek en Waldo gesels hierdie week oor die Amerikaanse shutdown en hoe dit die markte kan beïnvloed. Maar meer belangrik, kyk ons waarheen wisselkoerse op pad is heen en hoe dit graanpryse ook kan beïnvloed in die proses. Dan gesels ek verder ook met Daan van die FFG oor watter risiko's jy nou voor moet uitkyk op die plaas, 'n baie interessante gesprek. Als in hierdie week se episode wat moontlik gemaak word deur die FFG, so moet dit nie misloop nie. Die rand bly versterk en verhandel tans teen R17.26 per Amerikaanse dollar, verhandel op R20.18 teenoor die euro en staan tans op R23.20 teenoor die Britse pond. Die Brent 3 olieprys daal so 'n klein bietjie na $65.24 per vat teen maandagmiddag. Soos beloof gesels ons dan weer met Prof Waldo Kriel vandag van die Noordwes Universiteit. Baie welkom Waldo. Dankie Johnny. Waldo, ek wil so vinnig bietjie met die wisselkoers begin. Ek spesifiek in die graan video hierdie week het ek gepraat van dit het so bietjie 'n temper op graanpryse spesifiek geplaas. En ek dink vir ons graanboere is dit spesifiek met die insetkoste ook, maar waantoe graanpryse kan beweeg eintlik. So as ons dit so half oor die wisselkoers boeg kan gooi, wat jou gevoel rondom rentekoerse, al daai goed en wat se impak het natuurlik, ja. Johnny, op dit lyk of die rand nou veilig onder R17.50 verhandel. Ons praat nou van R17 iets in die 20s, iets in die 30s vir die laaste week of 2. So dit daai afwaartse versterking van die rand, nie sê afwaartsie, versterking van die rand, appresiasie. Dit lyk of dit redelik volhoubaar is op die oomblik. Nou agter dit lê goed wat nie in die Suid-Afrikaanse konteks beheer kan word nie. Dit is die hoë goudprys en dis onsekerheid in die FSA. So dit raak aan hoe hulle monetêre beleid kyk nou met die Fed en die moontlikheid van druk op hulle, die shutdown se moeilikheid. So daai goed is ons is nou die gelukkige wenners van 'n swakker dollar en 'n sterker goudprys. En 'n hoë goudprys wat dit nou oor die 3900 vanoggend. So aan daai twee goed maak dat die rand nou relatief sterk is. En so vir die rand om weer swakker te wees, moet iets nou skeefloop. En die iets wat moet skeefloop is, dit gaan waarskynlik eerder 'n binnelandse vraagstuk wees, as dit alles gaan regkom in die FSA. Hulle onsekerheid is nou ingebak in alles in. So ek dink in daai opsig is 'n effens sterker rand is die slimmer raai op die oomblik. Soos ons na die einde van die jaar toe beweeg. So na die einde van die jaar toe, nie baie sterker nie, want ons fundamentele goed is maar nog steeds nie so wonderlik nie, want die ekonomie groei baie stadig ensovoorts. Maar duidelik is dit op die oomblik maak hulle onsekerheid dat daar 'n vraag na ons bates is en 'n vraag na die rand. Waartoe dink jy? Min of meer vir einde van die jaar toe. Dink jy ons gaan op hierdie vlakke bly, dalk so 10 sent sterker daar rond? Ek dink 10 sent sterker is nie onrealisties nie. Dit hang maar 'n bietjie af hoe lank hierdie shutdown nou uitrek, want dit het nou 'n praktiese impak op sê maar op die federale regering se dienslewering in die FSA. Jy wil nou daarna op park toe gaan en die ding is gesluit want hulle betaal nie op die oomblik daai werkers nie. So daar's dit. En daar's ook 'n bietjie meer ernstige goed is om nou na 'n park toe te gaan, maar die groter vraag is hoe langer dit uitrek, hoe meer onsekerheid is hoe hulle skuld gaan finansier op die langtermyn. Ja. Dit is sleg vir die dollar, goed vir die rand. Jy het nou genoem van die Amerikaanse shutdown wat hulle het. Ek dink as jy 'n lekker Afrikaans woord vir dit nie. Dis 'n beter woord. Shutdown is beskryf dit baie mooi. Dit beskryf dit so mooi. So kom ons bly by dit. Wat se impak? Ek weet op die graanbedryf gaan ons byvoorbeeld hierdie week nie 'n WASDI verslag sien nie. So die markte moet half meer spekuleer oor waartoe dit gaan. So daar's minder data beskikbaar wat er nou daar uitkom. Wat se impak het ons al gesien? Ek weet hulle het dit al gehad. Is maar begrotings wat nie goed gekeer is ensovoorts, maar wat se impak het dit dan nou op? Is dit meer onsekerheid, is dit swakker dollar, wat kan ons verwag van dit? So, dit is nie vir hulle 'n vreemde ding nie. Dit gebeur relatief gereeld en ek dink die vorigste langste ene was ook in president Trump se eerste termyn. So dit is maar 'n politieke toutrekkery wat ons sien gebeur. Daar's daardie impak van federale werk wat nie gedoen word nie. So sulke verslae. So hulle weet nou ons voel. en dan ook met die federale regering, daar's baie goed wat op staatsvlak gebeur by hulle en op plaaslike vlak. So dis daarom nie dat die plaaslike kliniek nou sluit nie, want hy word op 'n ander manier befonds. Ja. Sien ons basiese dienste, nooddienste of
kan ek sê wat aangaan, ja. Ja, ek dink dis nie 'n krisis nie, maar die impak lê in daai hoe volhoubaar is hierdie staatsskuld wat aanhou groei. Onsekerheid rondom daai rentekoerse is hoër, die dollar is swakker. En hoe slegter dit daar gaan, hoe groter is die druk nou op monetêre beleid om een of ander plan te maak. Ons moet maar rentekoerse weer sny want dinge gaan nou nie so goed nie in die aangesig van effens hoër pryse. So daai spanning word eintlik nou net meer en meer as gevolg van hierdie shutdown. Waldo, ek het 'n baie interessante artikel gelees. Toe sê hulle daar's 5 tekens dat ons by 'n volgende ekonomiese krisis is. Ja. Ek weet nie of jy Ek het hom nie gesien, maar dis baie interessant geweest. En een is, hulle het gesê rentekoerse wat dan relatief hoog is in Amerika en dan begin sny word. Gewoonlik as hulle begin sny, dan is ons naby. Daar's 'n paar faktore, die beurse wat heeltemal geoorwaardeer is. 'n Paar goed wat nou vir ons dui, daar's 'n Warren Buffett indicator, al daai tipe goed wat vir ons sê 2026 kan moontlik 'n baie moeilike jaar vir investeerders wees. Wat is jou mening rondom so iets? Ek gooi nou 'n bietjie in die diep kant in. Mense nou mooi gaan kyk wat is al die verskillende aanwysers, maar ek dink is dit net moeilik vir beleggers om te besluit waar hulle met hulle geld moet ingaan. Vroeër was dit maklik want jy stoor dit in die Amerikaanse beurs, jy koop hulle staatsskuld, jy kyk vir goeie waarde in die ontleikende markte. Ek sê nou maklik, maar die reëls was duidelik. Nou is daar baie meer onsekerheid. So selfs uit daai oogpunt uit maak dit moeilik vir beleggers. En goed wat eintlik moeilik wat ons nie 'n maatstaf van het nie. Is daar nou 'n borrel in kunsmatige intelligensie, sagte ware en rekenaars? Hulle het bijvoorbeeld huispryse is alweer op nuwe rekordvlakke. Ja, so daar's weer moontlik. Dit is 'n aanbodkrisis. Ja. Maar ja. Ek dink dis daarom nie soos die subprima, almal kry lenings en nou word pryse opgejaag. Dit is meer 'n kwessie van hulle aanbod is eenvoudig te beperk in die FSA. Maar dis nie te sê dat iewers het iemand nou 'n balansstaat wat uit proporsie uit begin gaan. En as een groot bank iewers vou, dan skrik die hele mark en daar gaan en wie daar al die ander ook. So dit behoort eintlik nie so te wees nie. Hulle groei nie sleg nie, hulle arbeidsmark lyk oké. Die res van die wêreld nie wonderlik nie. Ons sit nie met 'n oorverhitte wêreldekonomie nie. Ja. So daai soort borrel behoort nie ter sprake te wees nie. As daar iets gebeur is dit 'n finansiële markte storie. Dat persepsies is die probleem eerder as die regte ekonomie. Maar interessant. Dankie Waldo, maar ek wil graag hierdie topic of hierdie onderwerp bietjie meer in detail met jou uitpak soos die jare aangaan. Ek dink ook 'n interessante bewegings kom en waar jy jou geld moontlik moet belê as ons moontlik na so 'n krisis te beweeg of ons nie, moet jy meer geld investeer in die markte of moet jy meer in kontante hou en meer in eiendomme en daai tipe goed hou. So dit kan interessante gesprekke rondom dit wees. Maar baie dankie vir jou tyd vandag. Dit is baie interessant en insiggewend geweest. Skakel in volgende week, gesels ons verder, maar bly ook ingeskakel hier na ons gesels met Daan verder oor versekering en hoe jy jou risiko's kan bestuur. Maar baie dankie vir jou tyd, Waldo. Dankie Johnny. Soos beloof gesels ons in hierdie week verder met Daan van FFG en ons kyk bietjie na die waarde van karre se versekering, jou huise se inhoudversekering en ook jou plaastoerusting se versekeringswaarde wat 'n baie belangrike rol speel in jou premie, as ook die bedrag wat jy betaal, maar ook vir averry dat jy nie onderverseker is nie. So baie welkom by ons vandag, Daan. As dit kom by gewone voertuie, sedans, LHW's ensovoorts, is daar 'n stelsel wat landwyd gebruik word deur almal, die handelaars, die versekeraars, en ons noem dit nou maar die MM-kode of Meter-McGrowther kode. So dit is 'n stelsel waar volgens die huidige markwaarde van 'n voertuig maand op maand verander en op 'n stelsel beskikbaar is. En almal werk met daai waarde, en dit is dan nou ook net, dis nie die vervangingswaarde nie, dis die huidige markwaarde wat die versekeraar vir jou gaan uitbetaal. As jy daai voertuig vir 'n tydperk van 3 of 4 jaar het, gaan die huidige markwaarde mos nou baie verskil van wat jy aanvanklik voor aangekoop het. So die versekeraars gebruik oor die algemeen die beginsel dat eenmal 'n jaar word hierdie waardes aangepas. Alhoewel dit maandeliks verander, word dit eenmal 'n jaar aangepas. En dan word jou premie, jou tarief bly waarskynlik dieselfde, maar jou versekerde waarde neem af. Dis hoekom jou premie op 'n voertuig oor tyd afneem. Ja. Want die waarde neem af. So dis nie die tarief wat goedkoper word nie, dis die waarde wat verlaag. So dis 'n eenvoudige stelsel wat werk vir almal, maar onthou dit word in gebruik
of die algemene gebruik word dit 1 keer per jaar aangepas. Dit kan gebeur dat jy nou 'n eis het na maand 8 wat jou na jou hernuwingstydperk en op jou polisskedule staan die voertuig is verseker vir R600 000, maar intussen tyd het daai waarde afgeneem na 540 000 toe, so jou eis gaan geskik word op die 540 000 want dis die huidige markwaarde van die voertuig. Dit veroorsaak ook nogal kontroversie en ongelukkigheid by 'n kliënt as dit by 'n eis kom, maar dit is hoe die stelsel op die oomblik lyk. As dit kom by landboutoerusting. Ja, ek kan nou net weer vra, as dit landboutoerusting is seker 'n hele nuwe ander. Dis nou weer 'n bietjie meer ingewikkeld, want daar is nie so 'n stelsel beskikbaar om te sê hierdie spesifieke John Deere trekker is nou hierdie maand soveel werd. Weet so die kliënte weer eens bepaal die waarde waarvoor dit verseker moet word. As daar huis ontstaan, weet kan die van die versekeraar sal nou net bietjie in die mark gaan kyk en dit toets, maar oor die algemeen word dit min of meer as die waarde aanvaar, maar jy kan ook nou nie 'n trekker wat R3 miljoen markwaarde is heiliglik gaan vir R6 miljoen verseker, jy weet, dit gaan ook nou nie werk nie. So daar gaan nie alweer vir jou nee, dit 300% opwaarts aanpas nie. Nee, daar word ongelukkig niks opwaarts aangepas nie. Dit word dit word meestal word dit afwaarts aangepas ongelukkig. Daar is 'n dokument, daar's 'n boek, ons noem dit sommer die blou boek. Weet wat wel van die landboutoerusting se waardes aandui en dan werk dit op 'n sterbasis, ster 1 tot 5. 'n Ster 5 is in 'n pykondisie en 'n ster 1 is nou weet in 'n swakker kondisie, wat dan wel 'n riglyn gee in terme van wat die waarde kan wees. Weet so daar is 'n riglyn, maar dit is nie eksakt nie, want ek kom baie keer by boere en dan sê hulle maar hulle het laasweek op 'n veiling gesien of hulle het op een of ander aanlyn veiling gesien, het hierdie trekkers wat nou op die polis is vir R1.8 miljoen, het selfe jaarmodel en ek weet dan hoe lyk hulle goed, dis in 'n pykondisie, het verkoop vir R2.2 miljoen. So eintlik is hy dan op baie stadium onderverseker, maar daar sal nou nie weet averry word nie op die voertuigafdeling toegepas nie. So daar sal nou nie, ons gaan nou nie sê hoor jy het nou net vir 1.8 verseker, maar laasweek is een op 'n veiling vir 2.2 verkoop. So nou moet ons een of ander persentasie averry toepas. Dit werk nie so nie. Maar dan gaan jy net die 1.8 kry wat op jou waarvoor hy verseker is. Jy gaan nie 'n 2.2 kry nie. So dit is bietjie meer tegnies dan. Daar is riglyne, maar 'n ou moet weer eens gereeld na dit kyk. Baie van as jy dan nou jammer van jou rede, as jy nou stroper vir 3 miljoen verseker en jy het dit vir 3 jaar op 3 miljoen gelos, hy's natuurlik kom ons sê nou 1 miljoen werd na die 3 jaar periode, maar hy staan nog op 3 miljoen. Is dit maar net jou premie wat jy negatief beïnvloed gaan word? Of kyk jou teoreties gaan jou premie nou vir daai tydperk dieselfde bly. Behalwe as daar nou dalk weet eise was op die polis en die versekeraar pas weer die totale tariewe weet opwaarts aan. Maar dis nou iets 'n ander gesprek, maar kom sê teoreties bly jou premie dieselfde, maar dit wat uitbetaal gaan word gaan baie minder wees as waarvoor jy aanvanklik begin betaal het. Ja. So dis ook aan betaal jy onnodig premie met ander woorde. So ou wil ook nie dit hê nie. Net interessant, baie van die so hulle gaan jy nie wenig vir die 3 miljoen uitbetaal, hulle gaan vir die miljoen uitbetaal want hulle gaan kyk wat die mark sê. Hulle kan dalk dan nou minder uitbetaal, weet, maar ek moet dan vir jou sê, weet ook landbou toerusting en weet vir al die bekende handelsname, ek het nou nie baie blootstelling aan vreemde make en goed noodwendig nie. Se waardes neem nie so vinnig af nie. Daar's van die handelsmerke wat se waarde, die boere sê vir my, ek kry altyd dieselfde of selfs 'n klein bietjie meer as ek kom 2, 3 jaar, 4 jaar later vervang. Met inflasie en al daai. Ja, weet so want dit gaan ons nou maar oor die ure gebruik en ons weet baie van veral die groter items, die trekkers, stropers ensovoorts. Hulle werk vir 'n beperkte tyd 'n jaar. En die res van die tyd staan hulle in die stoor en die ouens kyk mooi na dit want dit is 'n baie hoë waarde item. So dis nie dieselfde as 'n voertuig wat elke dag gery word en duisende kilometer oor tyd opsit nie. Hy word vir 2-3 maande gebruik en dan word hy weer mooi gebeere. Weet so hulle waardevermindering is definitief. Ek dink wat 'n groot impak op dit het is natuurlik maar weer eens inflasionêre stygings in die vervaardiging van hierdie items. Ja. Goed wat van oorsee af kom, wisselkoers ensovoorts. Weet so dis problematies. Net 'n punt wat ek dink ons al voorheen ook genoem het, net rondom kliënte sê maar hoekom word my tarief nou nie laer as my kar ouer word nie. Weet hoekom gaan dit nou nog steeds net gekoppel aan die waarde en partykeer selfs 'n klein aanpassing opwaarts in tarief. Die koste om voertuie te herstel, weet as jy 'n 7 jaar oue voertuig het
en jy is in 'n botsing betrokke, gaan soek die versekeraar nie onderdele wat 7 jaar oud is nie. Hulle sit vir jou nuwe onderdele in. Al is dit dan nou generies of weet na mark onderdele. Sit hulle dit vir jou in. En die arbeidskoste is alles so so daai koste bly styg, weer die vervangingswaarde of herstelkoste styg, al word jou voertuig se waarde laer. En dis hoekom premies nie net eenvoudig kan verlaag word. Okay, maar dis interessant. En weer eens, veral items wat weet van die oorsese mark af moet inkom om voertuie te herstel. Weet daar's weer eens ander faktore buite net inflasie. Ek bedoel daar's wisselkoers ensovoorts ter sprake, tydperk. Hoopelik met die huidige wisselkoers wat lekker sterk is, kan daai prys op 'n bietjie afkom. Ja, as jy jou kar wil stamp hom dan. Ja. As dit ingevoer moet word. Ja. Nee, maar ja, so net weer waarde maak doodseker jy is teen die regte waardes verseker. Dit bly jou verantwoordelikheid as kliënt. Wat ek al wel gesien het is weet mense sal professionele waardeerders inkry om byvoorbeeld al die bates op die plaas, die store, weet al die vaste verbeterings, die huise ensovoorts te waardeer. En dan weet 'n ou weer vir 'n slag, maar okay, dis nou die regte waarde. Markwaarde op die oomblik. So oor tyd sal dit dalk nou weer 'n bietjie wegbeweeg, maar ten minste vir die volgende paar jaar, veral as die ou dan nou weet 'n inflasionêre aanpassing doen, is jou basis ten minste reg. Weet ons sit nie vir iets wat 20 jaar op die polis is en daar's net aan die begin eintlik besluit wat is hy reg en daar was van daar af net inflasionêre aanpassing. Wel dit kan ook gebeur. Ek het al gesien dat soos in die geval van 'n stoor, as daar oor 'n 10 jaar tydperk elke jaar 'n 8 of 'n 10% inflasie aanpassing in die waarde kom, eindig jy met 'n stoor wat verseker is vir 3 miljoen rand, maar sy vervangingswaarde is dalk net 2.2 miljoen. Ja. So en dan weer eens jy betaal te veel onnodig premie, want jou eis gaan nie uitbetaal word teen die 3 miljoen rand nie. Hy gaan teen huidige vervangingswaarde. Onder toe en boontoe kyk vir jy moet onder toe en boontoe kyk. Ja. Dit is maar as jy oorverseker is, betaal jy onnodig premie weg. En as jy onderverseker is, gaan jy ten tye van 'n eis met alweer benadeel word. Weer eens 'n baie interessante gesprek soos gewoonlik, maar kontak asseblief vir Daan. Hierdie is baie belangrike goed wat jy nou moet kyk om jou risiko's te bestuur op die plaas, maar ook sommer net as jy in die huis daar by die huis is. So baie dankie vir jou tyd, Daan. Dankie Johnny, mooi dag. Besoek gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir meer inligting. Al die skakels na al ons sosiale media platforms is dan ook in die beskrywing onderaan, maar ek sit ook ons WhatsApp groep of die link na ons WhatsApp groepe hier onderaan, so maak seker om daarbey aan te sluit. Hierdie episode word met trots aan jou gebring deur FFG. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.